This one too. Kailasan. Kailasan. Flatworm. Can you worry, Kaila? Flatworm. Nou, zijn je nou work, ja? Is je, gaan jij dan niet meer fysische klassen doen, niet? Werk je online voor jou? Ja. Oké. Well, dat is great. Dan werkt het veel. Dat is makkelijker, hè? Ja, dat is een beetje wel. Hallo, Jana. Hallo, Wim. Welkom bij Klaus Bernhard. Zet je microfoon voor ons aan, Bernhard? Zoek het net, als je op een cellfoon is, ik weet niet waar het is, niet op een rekenaar, maar je het net aan krijgt. Daar zie ik nou, jouw mic is aan. Hallo, Ruan. Hallo. Jij, ga je nou online doen of fysisch? Of je nog een besluit nie? Ek gaan online doen, want ik heb mijn ligament geskeer. Oh. So, ek kan nie nou om sy huis te loop nie. Oké, okay, fair enough. Online. As het verander, ga je my laat weet, ne? Ja, ek sal. Maar het sal eerst een paar weken wees, as ek klaas met my rehab. Oké, okay, is raar. Oké, okay, dankjewel. Klas begin oor 3 minuten. Jy moet nou seker kan maak dat jy ook op 'n manier 'n hand, 'n blou handjie kan opsteek. Hoe werk dit op 'n rekenaar? Wie is op 'n rekenaar wat dit kan doen? Oom, jy gaan na die actions toe. Waar is dit? Dis langsaan, dis is aan die onderkant. Oh damn, ek het nie aan die onderkant nie. Dis langsaan. Ek kan nie my hand opsteek. Dis 'n share screen. Okay, I don't know where that is. Oom, kan dit alt uitdruk? Alt? Lang ei, dan steek er die hand op. Alt, lang ei. Ja, man. Ik die hand nie. Ek is juist. Ek denk, oom kan na participants toe gaan en ons gaan raise hand. Dis hoe ek myne doen. Okay, ja, oom, daar is ek op myne gedoen het op die rekenaar. Okay, myne is een bietjie anders. Maar ek hoef nie my hand te lig nie. Allemaal moet sy handjie kan opsteek. Oh, hier is dit. Ek kan hier so ask lower hand, ek kan ask to start video, ek kan jou host maak. Oh ja, ek het vergeet. Ek kan jou report ook. Oké, okay, Kyle. Sê gou my, wat 'n mikrofoon? Wat gebruik jy as 'n mikrofoon? Nee oom, ek is nou op my eie laptop, wat ek net een oorfoon het, want hy werk nie, so ek is nou op my foon, vir die klank. O, oké, want jou dingetje sê, jy het een foon in jou hand en iets anders, oké, okay, is reg. Is fijn? Ja, oom. Al jy moet kry, is kry net vir jou los mic, om in te plug. Cheapie. Ek krijg het samen van kry. Ek denk, as mens earphones inplug wat een mic het, dan werk het ook. Jacques, gebruik jy earphones met 'n mic? Ja, ek gebruik die headset. Ok. So, ek het so die enige headset gaan werk. Selfs jou cellphones en dalk. Ja, ons begin. Het sal werk. Wie is missing in die klas? Waar is Henry? Daar is jy. Ek is hier, oom. Ja. Ok, cool, ons gaan begin. Ons het nou die volgende gedoen. Kos maak net geseker dat allemaal op dieselfde bol is. Bol. Ons het gedoen alkane. Ons het gewerkt met alkane, alkene en alkyne. Ons gaan bietjie daarna weer kyk vanaand. Dan het ons ook gewerkt met dubbel en triple bindings.
alles wat ek nou vir jou sê is, hallo Enrico, is op video. Dan het ons laas week gekyk na alkohole. Nou, ek verwag nog nie dat jy die alkohole so goed kan benoem nie, vooral as jy een alkohol het met ook een dubbelbinding in. Dan is die benoeming redelijk moeilik, so jy is fijn as jy nog nie dit kan doen nie. Ons gaan vanavond kyk na karboksielsure, sy benoeming, en esters. Nou, karboksielsure is die makkelijkste om te benoem, sover. Jy gaan het net nuwe name leer, maar andersins gaan jy dink, dit is uiters makkelijk. En esters is waarschijnlijk die belangrijkste wat ons gaan doen. Jy moet nou vanavond mooi oplet, want jy kan so klein bykie uitgevang word op esters, dit kan ook so klein bykie moeilik voel. Right, organische chemie. Ok, die eerste ding wat ons gaan doen is, ons moet net gaan eerst basisse alkohol hersien. Basis. Nou, voor ons daar begin, wil ek net gauw vir jou iets wys. Iets bykie niet leer, en dan kom ons terug na hierdie alkohol toe, en dan benoem ons hierdie alkohol. Nou, kyk gauw na hierdie alkohol. Nou, ek gaan nou hierdie waterstoffe uitlos. Oorals waar ek nou streepjes maak, is jy veronderstel om haas by te sit. Wie kan hierdie alkohol benoem? Moet jy een fout maak, nie? Dis of vol punte of nul. Right, dis een all, ne? Ja, oom. Wat nog, moet ek weet? Dit is prop, anor 3, en dit is een on, want dit is enkelbindings. Ja. En dus dan, ja, ek kan papie A af met die alkohol is, en die alkohol is op die derde. Nee, eerste, sorry, ja. Eerste. Die hydroxylgroepie van die alkohol moet altyd die laagste moontlike nommer kry. Onthou, jou hydroxylgroepie het prioriteit. So hierdie naam is propan-1-ol. Die ou manier was 1-propanol, maar ons gebruik die nieuwe IUPAC benaming. Ok, so daar is propan-1-ol. Ok, dit word baie belangrik. Dit word 'n primêre alkohol genoem. Ek my pennetjie nie wil werk nie. Primêre alkohol. Ok, mooi kyk. Kyk na die koolstof wat aan die hydroksiel verbind is. Die blauwe. En dan sê vir my, aan hoeveel ander koolstof is hy vas? Hy is aan een ander koolstof vas. Nou, as die koolstof wat aan die hydroksiel vas is, net aan een ander koolstof vas is, dan noem ons die primêre alkohol, en hy het so afkortingkie wat 1-0 is, maar jy mag dit nie gebruik nie. Jy gebruik die woord primêre alkohol op skool. Nou, kyk gaan na die volgende. Naam, Jana. Kom ek sê kom ons een bykie met die... Ok, kom ons gee getalle. 1, 2, 3, ne? Ja. 1, 2, 3. Maak die kleur van die getalle, maak die getalle saak, wat ek kan toe jy benoem. Nee. Kan jy sien? Ok, Jana, dan moet ons een klein bykie catch-up doen, ne? Misschien moet ons een of ander tyd een les doen, net weer met al die basics. Dit is alweer een ol, want dit is een alkohol, op koolstof 2, want die hydroksiel is vast aan koolstof 2, en daar is 3, so dit is alweer prop aan. Ons kap hom af. Dit is propan 2 ol. Nou, nou kyk gauw na die hydroksielgroep, of die koolstof wat aan die hydroksielgroep vast is. Aan hoeveel ander koolstof is hy vas? 2. Dan word dit 'n sekondêre alkohol genoem. Helene is missing. En Melissa. Dit is 'n sekondêre alkohol. Sekondêre. Hoekom? Sekondêre is 2. Daar is 2 ander koolstoffe aan die koolstof wat aan die hydroksielgroep vas is. Hoekom is allemaal so laat vanaand?
Ek het hokkie gehad, oom, sorry. No problem. Waar is Helene? Ek is hier, oom. Waar is jy? Waar is jy? Jy is rooi vanavond. Kyk gaan na hierdie alcohol. Wie kan hierdie alcohol sy naam gee? En kom ons draai vir Melissa, wat laat was. Hey, okay. Naam? Naam. Nie Melissa nie. Die ding se naam. Dis al. Nee. Sien jy hom? Ja. Op koolstof wat? Op koolstof 2. Ja. Oké, is daar nog enige, dis alweer prop. On. Kap af vir die alcohol. En dan staat op koolstof 2 wat? Een methylgroepie, nee. Right? Ja. As jy baie besig raak by die school, dan moet jy sorg op 'n manier dat jy die werk weer op video gaan kyk, ons moet die name kan gee. Die name is die makkelijkste werk van die jaar. 2 methyl prop aan 2 ol. Ok, cool. So, wat is dit? Yes. So, om het weer die links vir ons stuur, of al vir my stuur, ek het die links verloor. Ja, ek gaan vergeet. As jy gaan op Wiskunde Skynet, die channel, dan soek jy dit net onder die graad 12 Skynet playlist. As jy die kry nie, dan WhatsApp jy my, stuur ek die links vir jou. Ok, dankie. Die name is daar, daar is organische chemie 1, organische chemie 2, en vanavond gaan ek 3 laai of iets, dit. Of daar is al 3, ek weet nie eens hoeveel daar is nie. Ok, dit is, kyk gaan na hierdie koolstof, wat in die hydroxylgroepie vas is. Hy is aan 3 ander koolstoffe vas. En 3 is tertiaire alcohol. Nou, daar is die T. Tertiaire. Ok, vanavond gaan ons net eers werk weer met primêre alcohole. Ek kan net vir jou gewys het, daar is 3 type alcohole. Primêr, sekondêr en tertiêr. Jy gaan nou weer hierdie goed by die skool doen, maar wanneer jy by die skool gedoen het, moet jy dit goed verstaan. Jy kan nie slap lê nie, jy moet dit vas lê, jy moet op 'n manier die werk doen. Ok, ek weet nou, jy het nog nie skoolhuiswerk oor hierdie goed gekry nie. Ek stuur weer vir jou werk na vanavond om te doen. Right, kom ons gaan na hierdie basis alcohole. Yes. Het jy om laas keer werk gegeen? Ek het al 1 keer werk gegeen. Vir Skyna? Ja. So wat ek nou vanavond sal doen, ek sal nou vanavond 2 goedjies aanstuur vir jou om te doen. Ok. Ok, dankjewel. As jy het al 1 gedoen het, dan het jy al 1 van hulle gedoen. Right, help gaan met hierdie eerste alcohol, linksbo. Enig iemand? Dis al. Hoeveel koolstof? 1. Ja. Wat is 1? Mono, dink ek. Met. Met. En is enkelbindings. Metan 2 ol. Nee. Metan, daar bestaan nie iets as metan 2 ol nie. Daar is net metan 1 ol, ne? Want hy is altyd 'n koolstof 1, maar ons hoef hier die 1 te noem nie. Nee? Ons hoef hier die 1 te noem nie, want hy kan nie op enige ander koolstof wees as koolstof nummer 1 nie, want daar is net 1 koolstof. Ok, so sy naam is net methanol. Hierdie ene, volgende een, rechts. Wie gaan my help? Enrico, is het een ol? Ja. Ok. 1 ol. Ok, jy kan dit 1 ol noem, ek gaan nou vertel ek. En dis 2, so dis etaan, ne? Ja, dis etaan ol. Etaan 1 ol. Ok, etaan 1 ol is nie verkeerd nie.
Maar, kijk gauw mooi, jij kan het hier op nummer 2 heen. Sien jy? Methanol, ach, of ethanol kan ook nie, jy kry nie iets soos ethan 2 ol nie, want dan moet jy, dan het jy verkeerd genommer. So jy hoef maar net te skryf ethanol. Want hy kan nie op enige ander een wees as nummer 1 nie. Daai koolstof moet altyd nummer 1 wees. Want jy, as jy dit op die ander een gesit het, dan die ding net omgedraai. Right, hierdie ene. Wie is volgende? Een sekere ol. Ok, dit is een sekere ol. Nee. Ok, mooi, goeie raai. Op koolstof? 1. Mooi. Iets is hier lekker met my skryf vanavond. Ek gaan julle dalk laat uitlok vir 'n minuut te weer inlok. Ok, 1 ol. Hoeveel koolstoffe in die ketting? 3. Wat is 3? Prop. Propaan. So, afkap. Prop. 1. Ol. Sorry, dis 'n fout. Ek het verkeerd geskryf. Dis prop, pan, 1, ol. Nou. Laaste ene, Jock. Naam. Kom. Yes. Moet jy dit so skryf? Kan jy dit die, soos met de, soos die ander twee skryf hê? Nee. Nee, propan kan 2 ook wees. Kyk gou hierso. Hy kan so ook lyk. Ja, ek weet. Maar dan is hy propan, dan is hy propan 2 ol. So, jy kan het nie daar skryf, want dit is ons nou 1, jy kan het nie daar skryf as. Nee, jy moet 1 skryf, want propan kan 1 okay, of 2 wees. Hierdie kan net 1 wees, hierdie kan net 1 wees. Ok, so jy mag het net met net en et doen. Jy mag het net met net en et doen, maar propan kan 2 wees of 1 wees om jy te specificeer. Ok, dank jou. Ok, Jake's laaste een, wat is dit? Oké, okay, dit is een alcohol, so dit is een ol, ja. 1. Dat is 4 koolstof, so dit is een biet. In enkelbindings? Ja, so. Dit is aan. Biet, dan, 1, ol. Nee. Jy moet ook specificeer, want dit kan biet dan 2 ol of 1 ol wees. Nee. Ja. Kijk gauw. Kijk gauw of jy verstaan as ek vir jou sê, dit kan nie, daar bestaan nie iets soos bietan 3 ol nie. Want dan nommer jy hom net van die ander kant af. Verstaan jy? Die hydroksiel... Ja, verstaan hom. Die hydroksiel kan nie daar sit nie. Want dan nommer jy net 1, 2, 3, 4. En dan was dit bietan 2 ol. Right, ok, ek wil net gee jy mis hierdie name kon gee. Want ons gaan hulle nou nog gebruik. Nou gaan ons aan een doen wat sy naam moeilik is. Maar as jy sy naam het, dan het jy allemaal reg. Dan gaan jy nie uitgevang word. So ek gaan nou vir jou sê, die volgende is die makkelijkste om te benoem. Karboksielsure. Daai dingetjie is aan. Kan my afkring. Right, ok. Nie soos dit. Volgende ding wat ons moet leer. Een nieuwe functionele groep. Een karboksielsuur. Nou, een karboksielsuur, die R staan net vir enige ketanglengte wat bykom. Karboksielsuur het een koolstof met een dubbelbinding na suurstof toe. Dit is een Cooper-diagram. En dan is daar een hydroksielgroepie ook vast. En dan kan die ketang aangaan net soveel soos jy wil. En dit is waarvoor R staan. Die ketang wat oneindig kan aangaan. En die agtervoegsel is suur. Soos alcohol was ol, en hierdie is net suur. So elkeen van hierdie woorde gaan eindig met 'n suur. Ok, gou hierso. Hierso is, ons kyk na die ene. Ok, so dis 'n suur. Hoeveel koolstof? 1. So dis met. Met. Ok, enkelbinding. Ok, daar is nog koolstof, so dit gaan metaan wees. Maar, ons kan nie... Ja,
Ek luister. Daar's 'n dubbelbinding. Ja, maar daar's nie 'n dubbelbinding tussen koolstowwe nie. Oh, okay. In feite daar's net een koolstof. So, maar ons kan nie, dit is eintlik kan ons sê dis metaansuur, maar ons spreek dit op 'n sekere manier en skryf dit op 'n sekere manier. So, jy kan dink dat die agtervoegsel suur is of oosuur. So hierdie is metanoosuur. So hier moet die gaan die oosuur alter al wees. Ja. So nou kan van julle kan nou al hierdie sure wat ek hier vir jou geskryf het se name gee. Wat gaan die naam wees? Nou kyk gou belangrik. Die suur groepie, die funksionele groep. Kyk gou na daai koolstof. Daai koolstof het reeds 'n dubbelbinding na suurstof toe en 'n enkel binding na die hidroksiel groep toe. Dit beteken hy het net een binding wat hy kan vorm oor. Daar's net een binding. Dit beteken jou suur sit altyd aan die einde of begin van 'n ketting. Dit beteken sy nommer is altyd nommer 1. Dit beteken jy hoef nooit vir hom 'n nommer te gee nie, want hy is altyd eerste. So nou raak die sure ontsettend baie maklik om te benoem. Want as jy een koolstof het, dan is dit metanoosuur. Raai gou wat sy naam as jy twee koolstof het, want twee is et. Etanoosuur. Etanoosuur. Raai gou as jy drie koolstof het, suur. Wat's 3? Propanoosuur. Raai gou as jy 1 2 3 4 5 koolstof het. 5 is pent. Pentanoosuur. Is dit baie maklik? Ja, jy het almal al klaar. Jy kan al die sure benoem tot 8 toe. Metano, etano, propano, butano, wat pentano, hexano, heptano, oktanoosuur. Okay, hierdie het 4, so hy's butanoosuur. Dis te maklik. En die nice ding is, jy gaan moeiliker sure kry, al substituent wat jy gaan kry is 'n ketankie by, is 'n so byvoorbeeld 'n gewone alkyl substituent by. Met ander woorde, ek gaan af vir hierdie suur teken. Dit is die moeilikste suur wat jy gaan kry om te benoem. Ons benoem gewoonlik nie sure nie, ons is te maklik. Raai, wat's daai? Hy is altyd nommer 1. Ja. So, dis 'n suur. Dit is 3-metiel, né? Want daar's my alkyl substituent op koolstof 3. Butanoosuur. Boom. En dis te maklik. OK, so ek gaan nie baie aandag aan dit spandeer nie. Dit is daar's jy kan maar daai 5 uit jou kop uit ook leer. Jy gaan net een van hulle kry as jy dit ooit kry. Is almal happy? OK. Alright, nou gaan ons iets doen wat uiters belangrik is en vir jou 'n klein bietjie gaan nie laat skrik nie, maar jy gaan nou 'n klein bietjie moet dink. Ons gaan nou die volgende funksionele groep doen en dis 'n ester. Ek skryf dit net gefien neer. Ek het nou nie ester se funksionele groep eens ingepaste nie. Kom ons doen dit net gou. Dit lyk so. Streepie O streepie C dubbelbinding O R R. Daar's sy funksionele groep van 'n ester. Maar kom ons swipe dit eers. Dit jy gaan nou 'n klein bietjie te mekaar voel. So kom ons los gou eers daai. Ek gaan esters net van 'n ander hoek af aanpak. Ek gaan vir jou wys hoe maak ons esters. En as jy vir gewys het hoe maak ons esters, dan gaan jy dit goed verstaan. Nou, 'n ester. Daar's baie maniere om esters te maak, maar julle op skool gebruik die volgende metode: alkohol plus 'n suur. 'n Karboksielsuur en dan. So wanneer ons 'n alkohol en 'n karboksielsuur bymekaar kry, dan kry ons 'n ester in water. So ek gaan nou vir jou wys hoe daai werk. Nou kyk gou baie mooi.
gaan een bietjie inzoom en gaan eerst haar ester vergeet. Wanneer een karboxylsuur en een alcohol bij mekaar kom, dan gaan hierdie hydroxylgroepie van die alcohol wegbreek en saam met daai waterstof daar gaan. Nou, ek gooi, kyk gou hierso, wat ek in pers doen. Ek gooi geconcentreerde soutsuur, swaalsuur by. Ek gooi 'n dehydrerende agent by, daai suur. Wat daai suur doen, hy onttrek water uit 'n stelsel uit of uit 'n chemiese reaksie uit. So wat hy doen, hy steel hierdie hydroksielgroepie en hy steel daai waterstof. So wat oorbly by my alkohol, is daar's my twee koolstowwe, daar's my suurstof wat oorbly, my suurstof oorbly, daar bly niks oor, daar's net 'n binding wat oorbly. Right, kan enige iemand vir my die lading van hydroksiel onthou? Wat is hydroksiel se ontlading, se lading? Dis ons 1 minus, né? So as ek daai OH groepie wegvat, dan raak hierdie koolstof positief gelaai. Okay, kan enige iemand waterstof se lading onthou? Dis plus 1. Plus 1, ja. Ja, so ek gaan net gou daai suur oorteken hierso en die waterstof wegvat. Dan is daar 'n koolstof, 'n dubbelbinding na suurstof toe, daar's 'n binding na nog 'n suurstof toe en daar's my ander twee waterstowwe. En as ek daai plus wegvat, dan is hierdie 'n negatief gelaai. En dan kom daai twee goed bymekaar. So. Ek kan nie skryf en aan doen. Daar's my suur. En daai twee goed kom bymekaar. Nou kom ons plak hulle gaan bymekaar. Kom ons maak net gou hierdie ene rooi. Skryf ek hom oor aan die kant. Jy weet nou natuurlik ek los die waterstof uit, né? Jy moet dit gaan inskryf. OK, en dan kom ons die swarte by. Daar's die suurstof. Daar's die koolstof. Daar's die dubbelbinding. Daar's die ander twee koolstowwe. En dan kry jy water na dit. En dan kry ek water na dit. En jy moet water so skryf soos ek het skryf, want dit is organies, so dit moet so geskryf word. Okay, nou benoeming. Kom ons kry net al hierdie name. Wag, hierdie... oom. Hallo? Ek luister, Jana. Okay. Oom, daai van die eerste ene vir die oor en die mond verwyder. Ja, die hele hydroksielgroepie kom af. Maar bly dan hulle oor. Ja. Hierdie A is daar. Hè? En daai A is net maar daar. Oor is dit altyd maar. En ek sien nou. En daai bindingkie, daai gele daar, is net maar daar. Kyle, ek luister nou. Hoe kom het meneer die O en die H weghaal van die eerste een af en nie die tweede een? Dis maar net eintlik hoe dit gebeur op die meganisme. Maar vir jou kop gaan dit nie saak maak wat jy doen nie. Jy kan enigeen afval. Dit gaan dieselfde antwoord wees. Verstaan jy? Ja. As jy die hydroksiel groepie by die as jy hierdie een afgehaal het daar en daai waterstof daar dan lyk die som se antwoord dieselfde. Dis reg. So dit gaan nie saak maak nie. Jy word nie getoets op die meganisme nie. Jy moet net die antwoord kan gee. OK, cool. Kyk gou hierson. Kom ons benoem gou hierdie alkohol. Ek gaan net gou hierdie goed skuif. Wat ek nou gedoen het, gaan ek net klein maak want ek het net vir jou gewys wat gebeur. En dan gaan ek net gou dit uitvee weer. Benoem gou daai alkohol vir my, enigiemand. Twee koolstof. Etanol. En hoef jy een by te skryf nie, né? Nee. Benoem gou daai suur. 3 prop. Propanoosuur. So dis 'n propaan met 'n oosuur by, propanoosuur. OK. Nou kyk gou baie mooi hier. Daar is my twee koolstowwe wat van die alkohol afkom. Daar's my drie koolstowwe van die suur afkom. Kom ons match hulle gou aan daai kant. Daar's die twee groenes. Sien jy hulle?
En daar is die drie perses. Kijk of jy dit kan sien. Kan allemaal dit sien? Ja, man. Ja, man. Oké, nou die benoeming werk soos volg. Die alcohol benoem jy as 'n substituent. Oké, so wat is daai? Wat is 'n gewone alkielgroepie wat twee koolstof het? Dis mos etiel, né? Onthou julle? As jy 'n substituent het, twee sytakkie met twee koolstowwe, dan is dit etiel, né? En die suurgedeelte. Die suurgedeelte vorm die naam van die ester. Die suur is propanoosuur en nou noem jy dit propanoaat. So 'n ester is 'n aat. So dis etiel propanoaat. Dis 'n moeilike naam, maar as jy eers die naam aangeleer het, dan is dit weer presies soos die karboksielsure. Al die goed klink dieselfde en jy kan net metanoaat, etanoaat, propanoaat, butanoaat ensovoorts. So jy het metanoosuur, etanoosuur, propanoosuur, butanoosuur, pentanoosuur of jy het metanoaat, etanoaat, propanoaat, butanoaat, pentanoaat. So oaat is die ester, oosuur is die suur. Maar jy gaan nou baie van dit doen. En dan ga je het makkelijk krijgen. Ek is, yes, ik luister. Die groen, sal daai groepie, dit sal ek groter as 3 raak, want ons ken ons net metiel, etiel en propiel. En butiel. Oké, ja. So nou ken jy self die name butiel, pentiel, ne? Maar weet jy wat, dit gaan maximum 4 wees. Oké, so recht, man. Ek ons doen dit gaan oor. Ons doen een geheel te mal oor. Een hele nieuwe voorbeeld op ons eie. Ek gaan nou alcohol vir jou teken. Jy skryf gou hierdie alcohol af en jy geef vir my naam. Ek sal die waterstowwe gou vir jou insit, want jy moet hulle ook insit. Skryf gou daai af. Kyk of jy die alkohol aan die linkerkant en die suur aan die regterkant kan name voorgee. Kyk of jy 'n name vir hulle kan gee. En dan steek jy jou hand op as jy klaar is. Jy hoef nog nie die reaksie te skryf nie. Ons gaan nog nie te veel stres daaroor nie. Kyk net gou of jy dit kan doen. Jy mag hier daai alkohol verkeerd benoem nie. Mag jy. Henry is op die bal. Almal steek jou hand op as jy klaar is. Ek dink my ding wil nie my hand opsteek hier nie. OK, dis fyn. Maak is klaar. Mooi. Melissa. My ding wil ook nie my hand opsteek hier. Is te moeg. Right. Enig iemand. Wat is jou alcohol se naam, sonder 'n fout? Propanol. Mooi. Kan enigiemand vir my die suur se naam gee? Metanoosuur. Mooi. Okay, ek het dit gedoen.
as hy Jana. So ons kom nou, Jana is net lui, maar sy is slim, so sy kan dit maklik opvang. Dan kan jy in jou kop dit doen as jy wil. Nee, dit beteken, daar kom water af. Wat jy nie mag skryf as H2O nie. Daai suur onttrek die water. En dan bou ek daai twee goed by mekaar. Ek plak hulle net aan mekaar. Hier kom die alkohol gedeelte. 1, 2, 3 koolstowwe. Dan sal 'n suurstof hierso waar hy bind. En 'n koolstof. Wat 'n dubbelbinding het na suurstof en dan weer waterstof. So daar gaan my waterstof in. Right, nou, jou alkohol gedeelte, jou ex-alkohol gedeelte, vorm nou een voorvoegsel. En als 3, so dit is propiel. En die methanoosuur word net methanoaat in die ester. Jullie gaan een huge praktisch doen oor dit, wat baie punte tel, ne? Daar praktisch het ek reeds op vir julle op file met die memo. Ah, huh? Ja. Ja, die departement het die praktisch uitgestuur vir al die skole om te doen al 'n paar jaar terug en I mean dis nie dat julle nuwe chemikalie by die skool koop nie. So ek weet nou wat julle gaan doen en wat goed julle mekaar gaan gooi en wat toe die formules lyk en die antwoorde. Alles is daar. Departement het ook die memo's uitgestuur. So. Hoeveel geld van my? Wat sê? Hoeveel geld van my? Nee man. Ek mail dit mos vir julle. Okay. As jy dit prakties begin gaan doen, dan sal ek vir julle die metode ding mail. Okay. Dankie man. Propiel metanoat. Okay. Ek gaan nou voor ons volgendes doen. Ek gaan nou toets of jy verstaan. As jy die volgende kan regkry, dan verstaan jy eintlik. Ek wil hê jy moet vir my 'n struktuurformule skryf. Okay, kom ons kyk. Struktuurformule is hierdie beentjie goed wat ons nou heeltyd geteken het. Jy moet vir my 'n struktuurformule gee vir die reaksie om etiel butanoat te maak. So, basis, jy gaan vir my 'n alkohol skryf. Jy gaan 'n suur bysit, 'n karboksiel suur. Jy gaan 'n pyltjie hê met H2SO4. En dan gaan jy 'n ester hê en jy gaan water hê. Daai goeders gaan jy nou skryf, maar jy moet nou hierdie etielbutanoat vat en dan moet jy nou self uitfigure van watter alkohol kom dit. En van wat is suur kom dit. Dan skryf jy 'n struktuurformule van die alkohol, 'n struktuurformule vir die suur en dan skryf jy vir my die ester neer en die water. En daarvoor het jy 3 minute. So skryf my vraag neer en vul dit alles in. Nee, ek wil nie snoep maar ek kan rarig nie doen nie. Okay. Okay, maar ek help jou so klein bietjie. So ek kan die alkohol op een noem. Okay, watter alkohol is dit? Watter alkohol dink jy het kom van etiel, maak etiel? Wat is etiel? Hoeveel koolstof is in etiel? Jy het die eerste gedeelte van ons werk bietjie gemis, Jana. En dit het die fondasie geskep vir die benoeming van 1, 2, 3, 4, 5 en koolstofketting. Etiel is... hoeveel koolstof het etiel? 2. Okay, daar is my 2 koolstof. Nou moet ek net 'n alkohol maak daarvan. Want die alkohol is die voorvoegsel. En dan die suur is seker betanoos. Die suur is seker betanoos. Betanoos. Ja. Ja. Okay. Dankie. En dan moet jy vir my betanoos suur skryf.
butanoosuur is 'n suur wat vier koolstowwe gaan hê. Daar skryf ek slank my vier koolstowwe. En dan moet ek net die suur in die een punt plak. En 'n suur is wat? 'n Dubbelbinding suurstof en 'n hidroksielgroepie. Daast. En dan haal jy die goedjies af. So Skyle, jy kan dit maar op enige manier afhaal. Jy haal net 'n water af. En die goed wat oorbly plak jy aan mekaar. Reg om. Kom ek dink ek het dit. Ja. Ek hoor. Mooi, wat is die Esther se naam? Ja, ek sal dit vra nie, is dit 'n dom vraag, né? Ek wil net sê oom. Oom het vir ons gesê. Ek het aan die naam vir geklaag gegee. Ja. OK, hier gaan my hier is my alkoholkant. Né? Moet sy beentjie wat oop lê. OK. So daar is my etielgroepie. En dan sit ek net die suur by. Daar's 'n suurstof, 'n koolstof, 'n dubbelbinding na 'n suurstof toe en dan nog drie ander koolstowwe. Right, en dan plus water. Etiel butanoat. Kort om nie nog 'n waterskop nie. Wat? By die pers die eerste koolstof. Nee. Daai koolstof kan net vier bindings maak. Kyk gaan mooi na daai koolstof. Oh, ek sien kom. Jy verwys na daai ene. Hy kan net vier binne. Ja. Right, kom ons kyk wat is my nommer 2. Right, hier gaan jy. Ek wil hê met hierdie alkohol benoem. Al wat ek nou gedoen het, het jy gesien, ek gooi nou net die suurse groepie na die regterkant toe om jou te probeer confuse. So, wat jy nou gaan doen is, jy gaan die alkohol benoem, jy gaan die suur benoem. Jy gaan die reaksie voltooi. Deur vir my die ester te gee en water. Al die name ook. 3 minute. Dan doen ons nog een ding en dan gaan ons terug na alkeene toe om iets anders te doen.
Hand op as jy klaar is. Weer een stukkie. Op, sê dit is vinnig. Wie sukkel nog een bietjie? Ek hoor baie min van Jan Hendrik en Melissa en Helene. Kan jy praat, Jan Hendrik? Ja, oom, ek kom reg. Ok, nice. Jy is om aan die woord, wat alcohol is dit? Meneer Jan Hendrik, wat alcohol het ons benoem? Dene? Die alcohol is methanol. En allemaal verstaan, hoekom hy nie een nommer het, Dene? Ja, oké, wat is sier sit ek by? Hoe weet ek is een sier? Wel, hy eindig met die ding op die punt. Wat jy nou gaan leer. Wat is sier is dit? Betanoosier. Ja, 4. So dit is betanoosier. Dan plak ek hulle saam. Hier kom my alcohol. Hy het 1. Dis het alweer so'n bykie rof geskryf. Trouw jy. Ek gaan hom in rooi doen. Die alcohol gedeelte. Daar, hy het 1 koolstof. Daar is hy. En dan in blauw kom hy sier by. Maar nou moet ek op omswaai, want ek met die punt connect. Nee. Actually moet ek die sierstof connect. Ja. Moet dat dubbelbinding onderwees, kan ek boor wees? Ja, hy kan boor ook wees. Okay. Is maar. Eindelijk draai hy die hele tijd in die ronde. So, hy is nooit op een vaste punt, ja. Hy staan nie stil nie. Okay, dankie. So, nou is dit plus water. En dan het ek wat? Met van die alcohol af. Methyl. Nee. Betanoat. Ja. Mooi. Nou, al hierdie goed ruik. Oom, moet jy skryf plus water of nie? Jy moet hierdie skryf. Nee, maar soos in die naam. Is dit plus water ook of nie? O, as jy name skryf, ja, dan skryf jy plus water. O, okay. Ja. O, kan ek nog net soos weer die finale bewoording, die methyl betanoat, kan ek net weer sê soos hoe dit aan mekaar gesit word? Okay. Ek wil het seker maak wat ek het. Okay, kom ons kyk gou hierna. Kom skryf vanuit gedeene. Kom smaak nog een. Okay, hierdie een is... Ons maak gauw 2 esters vir jou. En dit is een makkelijk een maak. Hier is 2 esters. Kom vir ek in die rechterkant die 1 eerste. Ek gaan dit net in reverse vir jou doen, Jana. Daar is een ester. Hoe weet ek is een ester? Wel, daar is een sierstof, koolstof, sierstof in die middel van die ketting. So die gedeelte sê vir my, dis een ester. Right, waar is die alcohol? Wel, kom ons sê, waar is die sier? Hier is die sier gedeelte, ne? Hy het die dubbelbinding. Hy begin met die koolstof en die dubbelbinding na sierstof toe. En dan is die gedeelte die X-sier gedeelte. Dan is hierdie gedeelte, die gedeelte wat van die alcohol afkom. So betekenis doen net dit. Hulle gaan soek die sierstof in die middel van die ketting. Dan maak hulle so'n stippelinkie. Dan die een kant wat die dubbelbinding het, na die sierstof toe, is my
sierkant, of hy vorm my ester. En hierdie deel is my voorvoegsel. Hy kom van my alkohol af. So, die groen gedeelte, wat van my alkohol afkom, is twee koolstoffe, en hy vorm een substituent naam, so hy is ethyl. En dan die drie koolstoffe is prop, maar dit is een ester nou, wat van propaanoosuur afkom, so dis ethylpropanoat. Maak dit een bietjie meer sin, Jana, of wil jy het eens om weer anders te doen? Nee, ek verstaan. Oké, okay, so... Dit is die eerste, dit is die ethyl, en dan die prop is die... die suurse, en dan is het wat aan die einde. Ja, en hier is my suur en my alcohol, waar het vandaan kom. Daar is die alcohol, dis ethanol, nee. En daar is my suur, wat propanoosuur is. Ek het okay, in die water teruggesit. Oké, okay, nou probeer jy gauw die ene aan die rechterkant. So ek sal jou help deur dit vir jou te doen. Dan soek jy die alcohol en dan soek jy die suur. Dan plop jy het by mekaar. Die alcohol vorm 'n voorvoegsel. Ok, so die alcohol gaan dan ethyl wees. Mooi. En dan die suur is... een koolstof. Wat is een koolstof? Met. Met? Dus, ja, methanoat, zeker. Oké, okay, ik denk jullie, dankjewel. Methanoat. Dankjewel. Oké, okay. Okay, we doen iets anders. We gaan gauw een beetje terugspringen. Krijg je iets niets wijs? Iets ouds wat iets niets is? Kom eens kijk gauw hierna. Je hoeft dit neer te schrijven. Je kan niet gauw eerst net opletten. So. Je hoeft hiervan notas te nemen. Je gaat nou baie van dit doen bij die school. So, kom, sit maar gauw die waterstof in. Wie kan die ding benoem? Dis was nou makkelijk, ne? Ja. Pitaan. Pitaan. Ja. Ja. Oké, okay, dis een manier om het te skryf. Jy kan het ook so skryf. Die boonsteen word een struktuurformule genoem. Die ander is... Ek denk gecondenseerde formule, kan nie nou die rechte naam onthou nie, maar kyk gauw hierso. Jy sal nog dadelijk achterkom. CH3-CH2-CH2-CH3. Maak dit sin? Ja, ja, CH3-CH2-CH2-CH3. Dan is daar nog een manier om het te skryf. Jy kan skryf CH3, CH2 in hakies twee keer, en dan CH3. Wie verstaan dit? Ek kom. Right. Kom. Right, kom ons doen die nieuwe ene. Ons gaan lekker in 5 minuten klaar wees. Kyk gauw hierna. Weer eens, jy kan hom so skryf, CH3, CH2, CH, CH3, CH3. Maak dit sin? Ja. Gaan die H's insit, miskien lyk het een bietjie beter. Nou, CH3, CH2, CH. Nou is daar nog die ander manier om het te skryf. Kyk of jy dit verstaan. CH3, CH2, CH, CH3, CH3. Daai substituent. Ja. Moet jy nou skryf in hakkies? Want jy kan nie twee CH3's langs mekaar eintlik skryf nie. Daai hakkies wys either dat hulle verleng word, of die hakkie wys dat hy een sy takkie is.
Hoor jy dan? Ja, oom. Right, jy doen die volgende een en as jy klaar. Skryf my daai ding in daai twee maniere wat ons nou net gedoen het. Somme op 'n papier langs aan jou. Ja, uitgevang word. Kijk of jy kan. Ek het nou probeer dat jy die langste ketting mis. Ja. Maar die langste ketting is daar 6. 1, 2, 3, 4, 5. So die koolstof daar is die ene daar. Die sytakkie is die ene daar. Maar kom ons geskryf het gou in daai gekondensd manier. CH3. CH2 CH CH3 CH2. Ok, dit is boring. Daar is niks moeilijk aan dit nie. Right, ek wys net vir jou, ons gaan weer hiermee werk. Julle gaan nou meer van dit begin doen ook. Is reg om. Right, maak seker dat jy die benoeming op 'n manier kan doen. Hoekom? Dit is een, gaan op die ouwe vir jou brood en botter geld wees, as ek het so kan noem. Dit is jou stapelpunte in sameling, die benoeming van goed. Maar jy gaan goed raak. Hoor jy? Ja. Cool. Lekker hand. Daar hang jy om self te gewoon. Bye bye. Hallo. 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 Bye.